Wildswinkel het sopas 'n groot veiling afgehandel en daar is nog een in die pipeline. Lood Bester, bestuurende directeur van Wildswinkel, vertel ons meer. Goeiemôre Lood. Môre Elsa, lekker om terug te wees. Nou goed, die Pietertooi veiling is afgehandel. Hoe het dinge daar gegaan? Elsa, dit was ongelooflik. Dit was 'n fantastiese dag geweest. Ons het so tussen 4,5 en 5000 mense raak gehad. Ons het 6000 etes bedien vir die dag en ons het 'n verskriklike klomp bokke verkoop. Dit was 'n baie suksesvolle veiling geweest. Ek dink die wildbedryf het weer sy penne ingeslaan en sy hakke ingeskop en gesê hy is daar om te bly. Ons is opgewonde oor die pryse wat ons die dag op die veiling behaal het. Ek dink kopers en verkopers was tevrede met die uitslag van die veiling. Miskien kan ek dalk net ook sê, ek het baie oproepe hierdie week gekry het vir my gesê, hoekom is hierdie jaar se omset laer as laas jaar se omset? Jy weet, wat gaan aan? En dit is baie eenvoudig. Ons het nie hierdie jaar 'n horison verkoop nie. Dit is 43 miljoen rand vir die 25%. So mense moet baie duidelik gaan kyk na die katalogus voor hulle 'n lyn wil trek tussen laas jaar se veiling en hierdie jaar se veiling. As jy nie dieselfde tipe diere opsit nie, uit die aard van die saak gaan jy nie dieselfde omset het nie. So ons is verskriklik tevrede. Piet hulle is tevrede. Hy en al sy lede van sy groep is tevrede en ek dink die mark is tevrede met waar die wildbedryf afgeskop het en dit is vir my verskriklik belangrik. Hierdie naweek vind die Tina de Jager Valley Venture en Vriende se veiling plaas. Ek neem aan julle is besig met 'n klomp voorbereiding daarvoor. Die hele week al, en teenoor Saterdagmiddag nadat Piet se veiling klaar is, het ons begin met die voorbereiding. Die veiling is by ons perseel by Warmbad waar dit laas week ook was. En ja, ons is besig met die voorbereiding. Ons is die gastelyste is uit, die uitnodigings is uit, die tente word opgeslaan, die TV-skerm staan. Vanoggend doen ons die klanktoetse en die TV-toetse met die slideshows van die diere wat opkom. En alles is 100% reg. Ons is reg vir al ons kliënte, ons is reg vir die kopers. Tina is reg vir haar kopers en ons dink ons gaan 'n suksesvolle veiling, ons is baie seker ons gaan 'n suksesvolle veiling hê. Vertel ons 'n bietjie meer van die lotte wat opgeveil gaan word. Ons het 102 lotte. Ons het laas ook gepraat, Tina het dit goed gedink as gevolg van haar beeste agtergrond ook om 'n paar beeste op te sit, so daar's 9 lotte met uitsonderlike beeste op. En dan begin die wild en sonder om in detail in te gaan, tequila, dit is die groot swart wit pensbul van Tila wat geen bekendstelling nodig het nie. Dan is daar 47 duim buffelbul op. Daar's 37 duim buffel koei op. Daar's ongelooflike Buster Gemsbok genetika op. In die kleerspesies is daar goeie genetika op. So ek dink regtig dis 'n katalogus vir een en almal. Dis 'n katalogus van 'n kommersiële boer tot 'n stoetboer en Tina se goed is agter mekaar. Mense weet sy teel al vir baie jare en sy verstaan teeling. Sy is soos 'n Engelsman sal sê, sy's 'n stockman. En sy verstaan watter eienskappe gaan by watter eienskappe en hoe om die diere te teel. En ek dink dit sien 'n mens duidelik as jy na troppe inry en jy sien dit ook duidelik as jy na die katalogus kyk. En dis vir ons 'n ongelooflike voorreg om daardie diere op veiling aan te bied. Ek het voorheen ook al genoem dat ek dink dit klink soos 'n merkwaardige vrou. Maar jy verwys na die katalogus. Is dit al beskikbaar? Katalogus is beskikbaar Elsa op ons webtuiste wildswinkel.co.za. Op die Wildswinkel app, gaan laai hom af as jy hom nog nie het nie, die hele katalogus is daar so, en dan in die aard van die saak, môre as jy by die veiling perseel kom, die veiling begin 10:30, ek stel voor, jy kom 'n bietjie vroeër, die katalogus is in die gedrukte kopie daar beskikbaar, so enige iemand wat die veiling wil bywoon, is meer as welkom, 10:30, ek weet, daar kom mense van die Oos-Kaap af, daar kom mense van die Kaap af, daar kom mense uit die Noord-Kaap uit, so ons verwag regtig 'n goeie opkoms by die veiling, met mense van reg oor die land en Namibië selfs, om vir Tina te kom ondersteun daarso. So kom geniet die dag saam met ons, het gaan 'n wonderlike dag wees. Net vinnig in een sin, want ons het 'n paar sekondes oor, wat is die grootste uitdaging om so 'n veiling te reël? Ek dink min mense besef wat dit behels om die logistiek agter die veiling in mekaar te sit. Ons moet goeie diere hê, ons moet 'n goeie verkoper hê met kredietwaardigheid in die mark, en dan kom die logistieke gedeelte, om die afslaagregte, die klank en al die ander goede en kos, want almal wil toilet toe gaan, almal wil eet, almal wil iets drink, en dis die moeilike gedeelte. Nou, Lood, baie sterkte hiermee, ek glo dit gaan 'n groot sukses wees. Baie dankie, Elsa. Dit was Lood Bester van Wildswinkel. Wildswinkel, maklik, eerlik, direk.